Hallo, ek is Elma Postma en ek is hier vandag vir die Finesse voorblad shoot. Soos jy kan sien is my grimering nou klaar gedoen deur Kim Winterskuil, fantastiese make-up artist. Suna gaan vir my aantrek. Ek is nou nog glad nie reg om dit te doen nie. Ons is nou op pad na die klere toe. En dit behoort 'n baie interessante dag te wees. Dis harde werk so 'n shoot, maar op die ou einde is die resultaat die moeite werd. So ek sien baie uit. Kom geniet dit saam met my. My persoonlike styl, soos ek dit sien, is eenvoudig en klassiek. Ek hou van eenvoudige lyne, ek is nie mal oor vreeslik baie detail nie. Ek hou van swart, ek is mal oor enige effe kleur, pretty much. Ek probeer deesdae 'n bietjie meer kleur te dra, maar dan sal ek amper eerder iets helder by swart sit, in plaas van om 'n pink of 'n helder blou ding te trek. So, klassiek, eenvoudig en dit pas by my, beter as iets anders. Ek het nie noodwendig 'n gunsteling item nie, daar is 'n paar aantrekke in my kas wat vir my baie mooi is. Ek hou daarvan om op te dress so nou en dan, maar die meeste van die tyd is ek maar net op my denim en iets swart bo-aan. Die mees onlangse rok was deur agter-die-skerms vir die ATKV media feertjies. Dit is 'n pragtige swart rok, 50s geïnspireerde swart lang rok met kant hierbo. Dit het vir my baie mooi gelyk. En dan is ek ook mal oor Anel Botha se ontwerpe. Dit sy het ook baie klassieke vintage tipe van styl wat ek hou en wat by my persoonlikheid pas. Ek dink die belangrikste deel van elke uitrusting wat mens aantrek is dat jy moet goed daarin voel en dit moet die regte dele van jou lyf beklemtoon en die regte dele wegsteek. Ek probeer dit doen, maar mens kry dit nie altyd reg nie. So dit is maar iets waarin jy altyd moet werk, jy moet probeer en fouteer. Trek iets aan as dit werk nie of luister na wat ander mense sê. Sê jy like mooi, dan like jy hoe ons kan doen. Ek is mal daaroor om klere te gaan koop. Maar ek dink dit is meer 'n sielkundige ding. As ek benoud raak in my huis en as ek iets anders nie wil doen nie, dan gaan ek winkels toe en ek koop vir my een of ander uitrusting. Daar is baie nuwe goed, maar daar's ook baie dieselfde goed. So mense moet ook nie mal gaan nie. Ek moet myself soms keer. Heel te koop. Ek koop partykeer iets en dan vat ek dit 'n dag later terug, dan voel ek baie beter oor myself. As ek by 'n klerewinkel instap, dit hang af waarna ek soek. Dit sal my oog trek. Ek probeer om vir 'n spesifieke ding in te stap, anders stap ek met 9 items uit. So, dit hang af wat my geleentheid is waarvoor ek hier soek. As ek self een van hierdie wonderlike uitrustings moes kies, sou dit vir my baie moeilik gewees het, want in hierdie spesifieke een voel ek soos 'n godin. Ek voel soos iemand wat uit die 50s uitgestap het. Dis 'n rok van Spiro Pilioti. Ek sukkel om sy naam uit te spreek. Maar ek het ook gehou van die ander lang swart rok. Dis baie elegant. Maar as ek nou maar kyk na 'n oulike rokkie wat ek miskien nie self sou aantrek nie, maar wat ek definitief in 'n lang meisie sien wat 'n lekker vrolike persoonlikheid het, is die rok met die vere van Gertman kan sien. Dat 'n baie oulike rokkie is vir die Durbanjulaar bijvoorbeeld. Maar ek sal weer eens eenvoudige langrokke, klassieke style kies as hierdie met 'n oulike hoed soos hierdie of 'n swart. Die swart breë raam hoed was wat pragtig. Ek sal dit definitief by een van die uitrusting aansit.